Volgende op Vat Jou Goed en Trek. Colleen Pine, ek wil jou baie baie graag voorstel aan die uitstekende span wie ons hier vandag het. Hierdie is eintlik ons sitkamer wat ek op die oomblik gebruik vir my besigheid. Jy weet jy wat ons met hierdie kaggel doen? Dit is definitief vierkantig en hy het nie olie gelyk nie. Vat Jou Goed en Trek, Vrydag aand 5:30, slegs op kykNET.